Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Goeiedag, ek is Selania Becker en wat 'n week in die weer. 'n Sterk afsny laagdrukstelsel het swaar reën gebring oor dele van die Suid-Kaap met wydverspreide oorstromings en rowwe see wat skade langs die kus veroorsaak het, asook wydverspreide sneeu wat voorgekom het oor dele van die Kaap-provinsies. Die naweek begin kalm met sonskyn en 'n droë dag oor groot gedeeltes van die land. Dit is voor die volgende sterk koue front wat oornag tot Sondagoggend oor die Suidwes-Kaap sal beweeg met swaar reën, sterk winde en yskoue toestande wat sal versprei oor die westelike gedeeltes van die land. 'n Noord- tot noordwestewind waai fris voor die eerste koue front oor dele van die Kaap-provinsies teen Saterdagmiddag met 'n westewind wat ook fris waai oor dele van die Hoëveld, die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Die eerste koue front beweeg Sondag oor die Suidwes-Kaap met sterk winde oor dele van die Kaap-provinsies, die Hoëveld en veral die suidkus. In die noordooste is dit 'n koue oggend aanvanklik met ligte ryp op plekke in Gauteng en die Hoëveld. Later bly dit koel oor die Hoëveld met winderige toestande, maar gemaklik in die Laagveld. Teen Sondag sal temperature ietwat hoër wees met temperature wat 30 bereik in die Laagveld en so die middel tot laat 20s in Gauteng. In KwaZulu-Natal bly dit koel oor die binneland, maar koud in die Vrystaat Saterdagmiddag met ryp moontlik rondom Bethlehem. Teen Sondag sal 'n sterk wind waai oor die streek met bergwindtoestande wat nou verwag word in KwaZulu-Natal voor temperature 30 sal bereik oor die kusgebiede. In die Wes-Kaap sal dit 'n droë Saterdag wees met temperature rondom 20 oor die kusgebiede en winderige toestande in die noorde van die provinsie. Teen Sondag sal die wind sterker waai met 'n noordwestelike wind. Dit is ook koeler oor die westelike gebiede, maar 'n lieflike dag vir die Wilde Kus met 25 in Port St Johns. In die Wes-Kaap is dit 'n meestal droë Saterdag met winderige toestande langs die suidweskus en op plekke in die Karoo met temperature onder 20 in Beaufort Wes. Teen Sondag verwag ons wyd verspreide reën oor die Kaap en omliggende gedeeltes. Dit is ook koud en winderig met noordwestelike winde wat sterk waai en temperature onder 15 grade. Saterdag is dit 'n winderige dag op plekke in die Noord-Kaap, 'n koue oggend aanvanklik rondom Sutherland. Teen Sondag sien ons koue toestande wat beweeg oor die suidwestelike gedeeltes van die Noord-Kaap met net 6 in Sutherland en sneeu wat hier moontlik is. In ons buurlande sal dit 'n meestal droë naweek wees, 'n sonskyndag in Namibië en winderige toestande in die noorde. Teen Sondag sien ons bietjie reën wat gaan voorkom rondom Lüderitz. Dit bly winderig oor die binneland van Namibië en nou ook winderig oor die kus van Mosambiek. Teen Maandag het ons 'n tweede sterk koue front wat oor die Suidwes-Kaap beweeg en nog swaar reën sal bring na die suidweste met 'n noordwestelike wind wat stormsterk sal waai. Maandagoggend is dit koud oor die sentrale binneland met 'n minimum temperatuur van 5 grade, net 4 grade in Bloemfontein. Teen die middag bly dit koud oor die sentrale dele met 'n maksimum temperatuur net hier van 15 grade, net 11 in De Aar, 12 in Gariepdam. In kontras bly dit warm in die Laagveld met 34 grade in Skukuza. Dit is jou naweek weervoorspelling. Kyk mooi na mekaar en geniet julle naweek.